julle. Hallo Leeuwtjie. Ek was vandag in die winkels en weet jy wat het ek daar gesien? Wat het jy gesien? Ek het my gunsteling Poppy gesien. Oh, Maar daar was so baie van haar. En ek dink sy is die enigste een en ek dink sy is spesiaal, want toe is daar so baie poppies in die ry. Ag nee. Weet jy wat dieselfde het met my gebeur? En my gunsteling karretjie. Soos hierdie ene. Daai ene, ja. Hy het sulke mooi klere en hy lyk so spesiaal. Maar toe sien ek nog een van hom op die TV. Ag nee. Selfs my ouma sê ek lyk soos my mamma. Is alles in die wêreld dan soos iets of iemand anders? Daar is een wat nie soos iets of iemand anders is nie. Weet jy wie dit is? Dink mooi. Dis God. Hy is sterker as pappa en Superman saamgesit. Ja. En hy is slimmer as mamma as sy haar leesbril aan het. Ja, en hy gee meer liefde as ouma en oupa saam. Ja, hy gee selfs beter drukkies. Hy doen. Daar is niemand soos God nie. Niemand het hom gemaak nie en hy het alles gemaak wat ons kan sien, wat ons kan hoor en waaraan ons kan vat. Net soos wanneer ons met klei speel en ietsie maak. Presies soos dit gaan ons oogies toemaak en vir God sê hoe wonderlik hy is. Ja. Okay, kom ons maak ons oogies toe, sit jou handjies bymekaar. Dankie, liewe Jesus, dat U groter is as ons gedagtes, sterker is as wat ons ooit kan droom en dat U so slim is dat U al ons probleme kan oplos. Amen. Amen. Bye julle. Bye bye.